1 Samuel 17 vers 34 en 35 sê Dawid aan Saul: "U dienaar het vir sy vader die kleinvee opgepas. En as daar 'n leeu of 'n beer kom en 'n stuk kleinvee uit sy trop wegdra, dan gaan ek uit agter hom aan en verslaan hom en ruk dit uit sy bek uit. En as hy my aanval, gryp ek hom aan sy baard en verslaan hom en maak hom dood." Jy sien, Dawid was nog net 'n tienerseun toe God hom aangestel het as koning van Israel. In vergelyking met sy broers het Dawid verseker nie gelyk soos 'n koning moes lyk nie. Maar God het Dawid se karakter en integriteit gesien. Dawid was braaf en vol moed terwyl hy nog 'n jong skaapwagter was en het sy skape beskerm teen beere en leeu's. Dawid was verantwoordelik. Hy was bereid om sy lewe te gee vir die skape wat aan hom toevertrou was. Hierdie eienskappe sou hom 'n goeie koning maak. Jy sien, my vriend, God het Dawid se potensiaal gesien en hoe hy gelewe het as niemand gekyk het nie. Hoe lewe ek en jy as niemand kyk nie? Dit maak nie saak hoe hard ons probeer nie. Niemand van ons hart of ons lewens is perfek nie. Almal van ons het sonde, maar God beloof 'n nuwe hart vir die wat hom liefhet. Gee jou hart vir God vanmôre. Hy sal jou verander om die persoon te wees wat hy jou geroep het om te wees. Abba Vader, Here, baie dankie dat ons weer net by U kan kom stil raak vanmôre. Dankie vir hierdie bemoedigende woord. Ons het dit so nodig, Here. En Here, wil U vir ons die krag en die wysheid en die insig gee om met integriteit te lewe. Here, dat ons so sal lewe wanneer niemand ons sien nie, dat dit U sal behaag. Dankie, Here, ons weet U oë is altyd op ons. Here, ons loof U, ons prys U en ons eer U wonderlike naam. In Jesus se naam. Amen.